Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 3, die 10de kontrak vir 14 tot 20 Januarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Malagi 3 vers 10 en dit lees Bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leërskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie Malagi 3 vers 10 ek lees weer Bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees en beproef my tog hierin sê die Here van die leërskare of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie Maleagi 3 vers 10 Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nuwe dag waar ons weer saam kan kom hiersoor die uh, internet en die les kan saam bespreek. Ons wil u bid, Here, asseblief dat u ons sal help om te verstaan wat u wil is aangaande die gee van 10% Maak die woord vir ons oop dat ons wil verstaan ons bid asb lief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Sondag 15 Januarie. 'n 10de is gelyk aan 'n tiende. Nou wanneer ons gaan kyk na die definisie in die Woordeboek van die woord tiende, dan is dit heel waarskynlik 1/10 deel van iets of 10%. En hierdie definisie word heel waarskynlik van die Bybel se verhaal afgelei. En tiende betaling beteken dat 10% van ons inkomste of finansiele groei dit is wat ons aan God gee wat aan God behoort. Alles behoort in elk geval aan God, alles wat ons besit. Ons sien dat die tiende in volgens Levitikus 27 vers 30 en 32 dat die tiende heilig is en aan God behoort. En God vra nog net 10% en gee vir ons 90% Dan is daar ook die offergawe. Offergawe is nie tiendes nie. Offergawe is afsonderlik en addisioneel. En hierdie is 'n toon van dankbaarheid. Dit behoort ook aan God, maar jy self bepaal soos wat God jou seën wat jy gee uit dankbaarheid vir sy voorsiening. Die 10de is die minimum betuiging van ons Christelike toewyding. Nêrens in die Bybel vind ons enige aanduiding dat God se deel minder as 'n tiende is nie. 10% bly 10%. Die les vra ons om kyk na Genesis 14 vers 18 tot 20, Hebreë 7 vers 1 tot 9 en dan word daar gevra: Wat was Abraham se reaksie toe hy Melchisedek ontmoet het en wat leer dit ons oor hoe lank terug in die geskiedenis hierdie praktyk dateer? Genesis 14 vers 18 tot 20 lees En Melkisedek, die koning van Salem, wat 'n priester van God die Allerhoogste was, het brood en wyn gebring en hom geseën en gesê: geseen, Geseend is Abraham deur God die Allerhoogste, die Skepper van hemel en aarde, en geseend is God die Allerhoogste wat u vyande in u hand gegee het. Toe het hy hom die 10de van alles gegee. En dan lees ons in Hebreërs 7 vers 1 tot 9, waarby gemeer besonderhede is waar hierdie gebeurtenis verhaal word dit sê want hierdie Melgesedek was koning van Salem, priester van God die Allerhoogste wat vir Abram teëgekom het gegaan het by sy terugkeer toe hy die konings verslaan het en hom geseën het aan wie Abram ook 'n 10de deel van alles gegee het. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van die geregtigheid en dan ook koning van Salem, dit is koning van vrede. Sonder vader, sonder moeder, sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelykgestel in die seuns van God, bly hy priester altyd deur. Let nou op hoe groot hierdie man was, aan wie selfs Abraham die aarsvader 'n tiende van die buit gegee het. Nou het hulle wat uit die seuns van Lewi die priesterskap ontvang, wel 'n gebod om volgens die wet van die volk tiendes te neem. Dit is van hulle broers of skoon hulle uit die lende na van Abraham voortgekom het maar hy wat nie uit hulle sy geslagsgister aflei nie het van Abraham tiendes geneem en die besitter van die beloftes geseën nou word sonder enige teespraak die mindere deur die meedere geseën en hier neem wel sterflike mense tiendes maar daar een van wie getuig word dat hy lewe en om so te sê het ook Levi wat tiendes ontvang deur Abraham tiendes gegee. En daar's 'n baie baie interessante stelling wat daar gemaak word. En ons sien hysop dat lank voor daar 'n volk was, 'n volk Israel was, was dit hierdie gebeur waar daar die gebruik was van die gee van tiendes wat net die skathuis van die Here geneem is. So sien ons dan dis die eerste keer in die Bybel, hierson Genesis 14 waar tiende betaling genoem word iem um, hierdie ontmoeting tussen Abraham en Melchisedek. Die laaste keer wat ehm um, die tiende betaling in die Bybel genoem word, is wanneer hierdie verhaal verhaal word of herroep word in Hebreë 7 vers 1 tot 9. Maar die woorde tiende en tiende betaling word met mekaar hieso uitgeruil. Nou ehm um, in Hebreërs lees ons dan dat beide Melchisedek en Christus nie van die stam van Levi is nie. En tog het hy tiende ontvang, maar hy's nie van die stam van Leefi nie. So sien ons dan dat hierdie tiende betaling die Levitiese tydperk voorafgegaan het. En dan natuurlik ook daarna aanhou. Tiende betaling is nie eksklusief 'n Joodse tradisie nie en het nie by die Jode by Sinai ontstaan nie. Dit lees vras moet kyk na Genesis 28 vers 13 en 14. En vers 20 tot 22. Daar word daag gevra wat het God beloof om vir Jakob te doen en hoe het Jakob teenoor God gereageer. Genesis 28 vers 13 en 14 en kyk. Die Here het bo-aan gestaan en gesê: Ek is die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isak. Die land waarop jy lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde en jy sal uitbrei na die weste en ooste en na die noorde en suide en in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En dan vers 20 tot 22. En Jakob het 'n gelofte gedoen en gesê: As God my sal met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan en aan my brood sal gee om te eet en kler om aan te trek en ek behou in die huis van my vaders sal terugkom, dan sal die Here ae uh, uh, my god wees en hierdie klip wat ek as gedenksteen opgerig het sal 'n huis van god wees en van alles wat u my gegee het sal ek aan u sekerlik die tiendes afstaan so jakob moes sy huis verlaat het moes gevlug het omdat esau hom wou doodmaak en terwyl hy hiersoop vlug was het hy droom gehad van 'n leer waar dit tot aan die hemel reik en waar daar engele daar langs opklim en neerdaal En dan het die Here bo aan die leer gestaan en hy het aan Jakob beloof dat hy met Jakob sal wees en hom ook sal terugbring na sy huis toe. Hierdie jong man het op regte bekeringsonderwinding daar ondervind en gesê basies die Here sal my God wees en vir alles wat U my gee sal ek aan U sekerlik die tiendes afstaan. Die vraag aan die einde van die dag. Waarom is dit belangrik om te verstaan dat tiende betaling net soos die Sabbat Nie iets is wat in die antieke Israelitiese seremoniestelsel of selfs godsdienstelsel ontstaan het nie. Watter boodskap moet ons wat na die kruisiging van Jesus leef uit hierdie waarheid neem? Nou, dit is baie duidelik in volgens hierdie Bybel, alhoewel baie mense nie daarmee saamstem nie, dat die Sabbat is gegee vir die mens, nie vir die Jode nie. Die Sabbat is ingestel gedier in die skepping nog selfs voor daar sonde was. En dis is die Sabbat bedoel vir die mens. Ehm um, as 'n teken tussen God en die mens, as 'n rustdag en 'n dag waarop mens God kan loof en prys. En ons kan sien dat selfs in die hemel gaan dit ook aangaan as ons gaan kyk na wat die res van die Bybel daaroor te sê het. Maar net soos wat dit geld vir die Sabbat, kan ons sien dat dieselfde beginsel geld ook vir die 10de betaling want selfs nog voor dit daar 'n volk Israel of Jood was was daar die betaling van tienis gewees. Lees ons in Genesis met Abraham, was dit alreeds 'n 'n gebruik geweest om eer aan God, om hy oorwinning aan God, om die proffeit die eer aan God te gee. So daar is baie mense wat wat nie glo dat die tienis vandag nog van krag is nie. Maar vir ons die boodskap wat ons kry hierin, selfs na die kruisiging van Jesus, is die waarheid dat dit voor hierdie Levitiese wette ingestel was, of 'n gebruik was en dit ook daarna sal wees. Soos wat ons lees in Hebreërs, waar dit praat daarso van die gee van tiende. Dit was voor dit daar 'n volk was, dit was nie mense wat uit die stam van Levi uit was nie, maar dit was uit Gimeltsedek uit waarvan daar niks opgeteken is van enige voorouers of enige iets nie. En dit is baie duidelik dan dat net soos die Sabbat, die gee van 10de betaling, die teruggee aan God wat aan God behoort, nog steeds vandag van krag is. En kom ons wees getrou daarin, want ons weet ons Here en ons God is getrou wanneer hy sê Gee die hele 10de, bring dit na die skathuis van die Here en ek sal vir julle 'n oorvloedige seën uitstort. God is getrou. Gaan ons getrou wees? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les en dankie Hemelse Vader vir die voorreg en die eer om deel te hê aan u werk hier op aarde. Waar ons dit wat aan u behoort, 10% van ons inkomste, Here, dat ons dit na u toe kan bring dat gebruik kan word Here om u die dienaars te onderhou. Vader, wat 'n pragtige plan. 'n Plan wat U ingestel het. Wat vandag nog van krag is. Want Here daardeur kan ons die getrouheid sien van die kinders van God se harte en daardeur Here in die werk van God vorentoe gaan. Ons sê vir U dankie Here dat ons deel kan hê aan help ons om getrou te wees in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel is vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk seën.